Goeiedag, welkom bij ons Pinksterbid hier. Ons praat vanavond oor die onderwerp, laat die koninkryk kom. My gebed is dat die Heere self vir ons nou in sy teenwoordigheid sal toeval. Kom ons bid saam. Verheerlikte Christus, ons dankie dat U vir ewig leef om vir ons te bid. Veral ook nou dat U aan God se regterhand is. Ons bid tot U as ons Here en met U bid ons ook tot die Vader. Mag U naam geheilig word. Mag U koninkryk kom. Mag U wil geskied. Mag alle mense brood hê om hulle liggaam en siel te voed. Mag U mense die weg van vergifnis bewandel en vasstaan in tye van versoeking. Mag U met die Vader en die Gees al die heerlikheid ontvang. Ons lees vandag uit Matteus 6, net een enkele vers, een deelkie uit vers 9 en een deelkie uit vers 10. Ons Vader wat in die hemel is, laat die koninkryk kom. En dan lees ons ook in Lukas 17 van vers 20 tot 24, die koms van die koninkryk. Toe die fariseers vir Jesus vra, wanneer die koninkryk van God dan kom, het hy hulle geantwoord, die koms van die koninkryk van God kan nie uit voortekens bereken word nie. Hulle sal nie kan sê, kyk hier is dit of daar is dit nie, want die koninkryk van God is hier by julle. Daarna sê hy vir die disippels, daar sal daar kom, wanneer julle daarna sal verlang om net een van die dae van die Seun van die mens te sien, maar julle sal dit nie sien. Hulle sal wel vir julle sê, kyk daar is hy, of kyk hier is hy, maar moenie gaan nie, en moenie agter hulle aanloop nie. Soos die weerlig wat uitslaan, die hele lugruim van die een kant na die ander verlig, so sal die Seun van die mens kom, as die dag van sy komst daar is. Dit is die woord van die Here. Dan lees ons ook een vraag en een antwoord uit die katechismus, Sondag 48. Die vraag is, wat is die tweede bede? En die antwoord, laat U koninkryk kom. Dit is, regeer ons so deur U woord en gees, dat ons ons hoe langer hoe meer aan U onderwerp. Bewaar U kerk en laat het groei. Vernietig die werke van die duivel, elke mag wat teen U opstaan, en alle kwaadwillige planne wat teen U heilige woord bedink word. Totdat die volkomenheid van U ryk kom, waarin U alles in almal sal wees. Net weer hierdie bede van die ons Vader, die tweede bede, laat U koninkryk kom. Op die oog af lyk dit na teenstrijdigheid wat ons hier mee te doen het. Ons bid dat God se koninkryk moet kom, terwyl ons met reg kan sê dat God mos nou oral is. Dat sy koninkryk met ander woorde ook hier is. Daar is nie plek in die groot heelal waar God nie is. Psalm 24 sê die aarde behoort aan die Here en die volheid daarvan. Die wêreld
en die wat daar woon. So daar is nie 'n plek in die wêreld waar God se koninkryk nog nie gekom het nie. Jesus het na die aarde gekom en hy het verkondig dat die koninkryk van God naby gekom het, Matteus 4 vers 7. En dan Lukas wat ons ook saam gelees het, sê hy tog dat die koninkryk van God by ons is. In ons midde is. Want waar Jesus is, is die koninkryk. Jesus het vir ons beloof, hy is by ons al die dag. So natuurlik is het waar. Alles behoort aan die Heer, elke doudruppel, elke bossie, elke mossie. Alles behoort aan die Here en hy is oral. Nie net Vader vir die gelowiges nie, maar ook koning van die heelal. En in Christus het sy heerskappy op 'n nuwe manier en 'n finale wyse aangebreek. As dit nie so was nie, was die Bybel alleen en was ons geloof te vergeefs. Het Christus vergeefs gesterf en die dood oorwin. Natuurlik is God hier. Daarom, as ons bid laat die koninkryk kom, sê ons nie dat God moet kom nie, want hy is weg nie. Maar toch moet ons nog altyd bid laat die koninkryk kom, want die probleem is dat God se koninkryk nie 'n stoomroller is wat allemaal voor hom plat loop. En sy heerskappy absoluut oral is. Want die Heer het ons gemaak met 'n vry wil en daarom kan mense ook die koninkryk van God weerstaan in hulle lewens en in die wêreld. Mense het 'n keuse om teen hom te kies. Nie om as koning te aanvaar nie. Ons kan nog ons eie koninkryke bo God se verkies. In die wêreld inrig soos dit ons pas en nie soos dit God behaag nie. Die ergste oordeel wat God die ergste oordeel van God wat ons kan tref is dat hy ons aan onsself oorlaat. Sodat ons maar kan aangaan en ons eie koninkrykies kan bou. En ons sien dit rondom ons. Ons vernietig die aarde teen 'n ontstellende tempo. Daar is nie 'n plekkie op die wêreld waar daar nie rommel rond lê. Tot in die see. Ons kry die rommel in deur die diere. Wat dit inneem, die visse, en dan eet ons ook plastiek. Ons is besig om die aarde te vernietig. Die droogtes is deel daarvan. Die pandemie sê mense is die gevolg van ons vernietiging van die aarde. Kyk maar net op televisie na die beelde van die verwoesting daar in Gaza. Waar die Palestijns-Israeliese oorlog woed, hoe lyk dit daar? Afgryslik. Ons lees in die Koran van moord en doodslag en korrupsie en anargie en opstande en betogings en ons verwoes en verbreek God se skepping en alles om. Ja, God is oral, maar ons kan teen hom kies. En dan val jy wetend, onwetend, in die hande van Satan. En dien jy hom, en nie meer vir God. So wanneer ons bid, vir God se koninkryk om te kom, bid ons eintlik om geloof. Bid ons dat alle mense uit geloof sal leef. Heilige Katekismus sê,
Hierdie bede beteken, regeer ons so deur die woord en gees, dat ons so langer hoe meer aan u onderwerp. Die fout lê nie by God, of Godse teenwoordigheid in hierdie wereld nie, nee. Die fout lê by ons, en ons onderdanigheid en gehoorsaamheid aan hom. En as ons nou hierdie bede bid, bid ons juist hieroor, dat ons, hoe langer hoe meer, aan Gods gehoorsaam sal wees, en dat ons eie koninkrykies tot niet sal gaan, sodat Gods koninkryk al hoe meer vaste plek sal kry, ook in my eie lewe, in my eie wêreld, dat my hele bestaan op God gerig sal wees, en dat God my van myself sal verlos. Dit is waaroor ons bid, in hierdie bede. Natuurlik gaan dit nie net om myself nie, maar gaan dit om alle mense, wat hulle eie koninkryke najaag, en God miskien hier in Suid-Afrika, in China, Rusland, VSA, Europa, Indië, noem maar op. Die wereld behoort aan God, maar die mense van hierdie wereld het hulle rug op God gedraai. Dis waaroor hierdie gebed gaan, dat die wereld, elke uithoek van hierdie wereld, die mense van hierdie wereld, God sal erken en eer as hulle God. Want die land is ryp vir die oes. So hierdie is 'n gebed, ook vir die sending. Hoe bid 'n mens vandag hierdie gebed in Suid-Afrika? Probleem is dat ons die gebed om die koninkryk van God kan vul met ons eie idees, ons eie verwagtings, ons eie verlangens. En daarom moet ons goed verstaan dat God se koninkryk dikwels anders kom as wat ons verwag. Dit is immers God se koninkryk, nie my en jou nie. En daarom kan ons aan hom voorskryf hoe en waar sy koninkryk sigbaar moet wees. Daarom is die gebed om die koninkryk ten diepste geloofsaak, waarin ons vra dat ons gehoorsaam sal wees in alles, dat sy naam in alles verheerlik sal word, sy regering oral in vaste plek sal kry. Dit is 'n verbintenis om 'n gehoorsaamheid aan God, nie om politieke strewes of maatskaplike programme in die eerste plek, maar om God se koninkryk. In die verband is het nogal interessant om te kyk na hoe die disippels dit verstaan, en daar in Handelinge 1 vers 6 vra hulle mos vir die Heere Jesus daar in die laaste dag voor hy hemel toe is, vra hulle van, Heere, is het nou die tyd dat hy die koninkryk vir Israel gaan oprig? Dis typies mens, dat Godse koninkryk oor ons ideale sal gaan, en dan sê die Heere, dit is nie vir ons om daar oor te wonder, want koninkryk van God is Godse plan. Daarom sê die katechismus dat hierdie bede vra dat God die kerk sal bewaar en dit sal laat groei, sodat die duivel en elke mag wat teen God opstaan, elke kwaadwillige plan wat gesmee word om God se heerskappy aan bande te lê, vernietig sal word. Ons moet bid dat God ons sal verlos van ons selfgerigtheid, ons onverskilligheid teenoor hom en sy saak, en dat alle mense hulle sal bekeer, sodat God se gesag oor die ganse skepping en oor ons almal sigbaar
Godse koninkryk kom daar, waarin ek en jy, suster Jesus, begin bid. Dan geet Seeman nie my wil, maar u wil geskied. Godse koninkryk kom daar, waar die Heilige Gees jou leven oorneem en beheer in elke aspek van jou lewe, gedagtes, woorde en dade vul en die Gees jou begeester vir God in sy saak. Maar hierdie gebed gaan nie net oor mense wat hulle tot God moet wen, maar dit is ook 'n verlange dat God hom opnuut weer in hierdie wêreld sal laat sigbaar word. Vooral dat Jesus weer sal kom op die wolke van die hemel en hy sy koninkryk finaal sal vestig. Dis 'n verlange na daai dag, want ons bid saam met die kerk oor al die eeuwe, kom Here Jesus, ja, kom haastig. Verlang na die dag wat elke knie voor hom sal buig en elke tong sal bely, Jesus is Here. In die woorde van die katechismus beteken hierdie gebed, regeer ons so deur die woord en gees, dat ons so langer hoe meer aan u onderwerp, bewaar u kerk en laat het groei, vernietig die werke van die duivel en mag elke gesag wat teen u opstaan en alle kwaadwillige planne wat teen u heilige woord bedink word, verbreek vernietig word, totdat die volkomenheid van u ryk kom, waar u alles en in almal sal wees. Laat u koninkryk kom. Amen. Kom ons praat nou met die Here. In die eerste ronde kom ons bid en vra dat die Here in ons lewe sal koning wees. Ons bid oor ons eie gehoorsaamheid aan hom. Ons bid vir ons eie geestelike lewe, vir 'n dieper geloof, vir 'n ywiger navolg van Jesus in die uitleef van sy koningskap in ons lewe. Ons bid nou vir die kerk, oor die hele wêreld heen, maar vooral ook die NG Kerk,
wat in diep waters is, met onderlinge stromingen en openlijke kantkieserij, touwtrekkerij, verdagmakerij. Ons bid vir die NG Kerk wat so ernstig verdeeld is. Kom ons bid dat die kerk op niet verbind sal wees aan die koning van die kerk, Jesus Christus, dat het om hom en om hom alleen sal gaan, en gehoorzaamheid aan hom. Bid, dat daar versoening sal kom in die NG Kerk en oplossings. Net God kan dit vir ons gee. Kom ons vraag dit. Kom ons bid dat Christus ons zal bewaar en verlos van die bose. Dat sy werke in ons levens verbreek zal worden, zodat God alles en in allemaal sal wees. In jouw persoonlijke levens en in die wereld. Bid. Dat Jesus gauw weer sal kom. Heere, ons het so diepe behoefte daaraan dat U sal regeer in hierdie wereld, ook oor ons levens. Laat U koninkryk kom, Heere. Amen. Dankie dat jy by my gekuier het, my ingenooi het in jou huis vandag. Môre gaan ons na die derde bede kyk, laat U wil geskied. Die Here se seën.
by jou, die genade van ons Heer Jesus Christus en die liefde van God, ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees, is ook jou deel in die tyd.